Goeiemôre en baie welkom hier op 'n maandagoggend vir ons weekse oordeenking. Ek gaan vir jou lees hier uit Spreuke 8 uit vanaf vers 17 af. Ek het hulle lief wat my lief het. Hulle wat na my soek, sal my kry. Ek het rykdom en eer, uitsonderlike skatte en geregtigheid. Wat ek gee is beter as die suiwerste goud. My beloning is beter as die suiwerste silwer. Ek loop die pad van reg en geregtigheid. Ek maak hulle ryk wat my lief het. Hulle pakkamers maak ek propvol. Nou hierdie is die woorde van wysheid. Wysheid sê, dis wat ek met jou lewe wil doen en kan doen. Ek kan jou seën, ek kan jou laat pakkamers laat oorloop. Ek het skatte, uitsonderlike skatte, eer, geregtigheid, guns by mense, 'n goeie naam, dis alles wat wysheid vir jou en my kan doen. Kom ek en jy begin opnuut weer soek na wysheid. Net God se wysheid, God se raad, dit wat die Here ons wil leer. Kom ons dien hom ook as leermeester in ons lewe en laat toe dat hy ons wysheid gee in die lewe. Kom ons bid dit saam. Here, U wil ons seën en U sê, hy wie my liefhet, sal my vind. En dis wysheid, Here. Wysheid wat ons lewens kan laat oorloop van goeie en mooi dinge. Dankie daarvoor, Here. Ons soek daarna in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer môre.